Verander jy dalk of jy kan, want jy kan net ek kan. Maatjies, in die vorige video het ons die posisie van getal 1 tot 10 ingeoefen. Kom ons oefen nou net posisies. Weet jy wat se woord is posisie? Dis sy plekkie. Sien jy die ingekleurde groen blokkie? Ons gaan 'n diertjie op presies dieselfde posisie in die onderste rytjie plaas. Sien jy die vlinder? Waar is die vlinder se plekkie in die onderste rytjie? Is dit daar? Sê jy ja? Kom ons kyk of jy reg is. Die blokkie word ook ingekleur, so dit is die vlinder se posisie. Kyk na die boonste rytjie. Die linkerkantste blokkie word ingekleur. Waar gaan die zebra se posisie wees in die onderste rytjie? Kan jy al uitwys met jou vinger? Gaan dit aan die regterkant wees? In die middel of aan die linkerkant? Dink jy dis reg? Nee, hy moet beweeg na links. Daar is hy, zebra. Jy is op die regte posisie. So posisie is maar net 'n ander woord vir plekkie. Nou moet die hondjie heel regs gaan staan. Wys uit met jou vinger, waar is die blokkie waar die hondjie moet gaan staan? Op watter plekkie moet die hondjie gaan staan? Hy draai om. Hy beweeg in die regte rigting. Is dit die regte posisie? Beslis. Goed gedoen. Jy het mooi gewys waar moet die hondjie gaan staan. Help gou hierdie Jan Frederik voeltjie om op die regte plekkie heen te vlieg. Is dit die Jan Frederik se regte plekkie? Ja, dis die korrekte posisie. Laaste diertjie om sy pad te vind. Dit is die eekhoring. Wys die korrekte posisie vir die eekhoring aan. Is dit heel regs? Nee, eekhoring, beweeg maar weer so bietjie. Nou is die eekhoring op sy regte plekkie. Hy het die regte blokkie gekies. Knap gedaan. Weet jy waar is links? Wys vir my jou linkerarm na die linkerkant. Daar sy, wie gaan daar verskyn? Dis die roomhuisvrou. Sy luister sommer lekker musiek. Nou wil ek hê jy moet vir my jou regterhand uitsteek. Is dit jou regterhand? Kom ons kyk of jy reg is. Jy was reg. En daar is die snaakse haai. Ek dink dis net 'n kostuum. Nou wil ek hê jy moet bietjie vir my jou arms na bo uitstrek. Strek jou arms na bo. Daar is oupa uil. Jy is net so slim, indien nie slimmer as oupa uil nie. Kan jy al twee arms na onder toe wys? Raak sommer gou jou tone, dan oefen jy sommer ook. Wys na onder. Raak daai tone. En wie kruip daar weg? Dis die robot. My genade. Hallo robot. Jy het ook vir ons geleer waar is onder. Dankie robot. Nou weet ons al hoe meer van posisies. Posisies is maar net 'n ander naam vir plek. Wys gaan na links, regs, bo en onder. Vra vir juffrou of mamma om vir jou 'n stewige tafel te wys waarop jy kan staan en onder wegkruip. Speel saam met Daan. Staan links van die tafel en beweeg na regs. Nou kan jy sommer bo op die tafel klim. Spring af en kruip onder deur die tafel. Gaan staan nou agter die tafel. Jy het fantasties gedoen met al jou posisies. Jy weet nou van al die verskillende wegkruipplekkies wat ook posisies genoem kan word. Lekker leer en lekker speel, maats. Want van speel word ons sommer baie slim. Sien jou volgende keer.